Grace and peace. Dit is vanoggend ons tweede Sondag van die landwye lockdown. 'n uh, 'n vreemde tyd in ons lewens. Ek dink nie een van ons is gewoond hieraan nie. Ek dink nie een van ons ken dit nie. 'n uh, So ek was sommer net weer vir julle noem oor ons oor ons online dienste. Dit verloop so bietjie anders as as gewoonlik en ons gaan aangaan met hierdie online dienste tot tyd en wyl ons weer terug is na normaal toe. 'n uh, Soos julle weet is dit vandag Palm Sunday. Palm Sondag en uh dis die begin van wat hulle noem the Holy Week wat dan eindig met Paasondag. So eers komende Vrydag is dit Goeie Vrydag en dan is dit Easter Sunday of wat ons noem Paasondag. Uh Opstanding Sondag. Uh so ons gaan ook dit so bietjie anders doen die naweek aangesien ons nie kan bymekaar kom Vrydag en Sondag nie. Vrydagoggend 10uur gaan ons 'n uh, online communion en worship service hê. So dit eh uh, dit gaan nie baie lank wees nie. Dit gaan net 'n geleentheid wees vir daai worship is. Ek gaan so bietjie praat en dan gaan ons saam nagmaal gebruik. So ek wil sommer vir julle vra dat julle dan al reeds voor die tyd julle nagmaal gereed sal kry en dat ons dan as gelowiges en as as kerk van Jesus al is ons nie by mekaar nie, dan ook saam nagmaal sal gebruik. En dan ons eintlik 'n groot uh Paasdiens is Paassondag. Dis ons Easter service en dit is dan ook 10:00 die oggend. Vir môre se titel wil ek noem kyk met oë van geloof see with eyes of faith. Maar voor ons gaan begin daarmee, kom ons sit net so in. Kom ons maak net ons oë toe, net daar waar jy sit. Uh maak net jou oë toe en en kom ons vra net dat die Here vir ons sal ontmoet in hierdie oomblikke. Heavenly Father Lord Jesus, Holy Spirit, Lord God, we come to you this morning and we honour you as our God. And we thank you for the privilege to come into your presence. We thank you for the privilege of worshipping and listening to your word, although we are not together physically. As a church, thank you that you use technology in this season. Thank you that you gave us technology and that all of us can be together in the Spirit this morning. Oh Lord, I want to thank you that you are with us and that you guide us. I thank you for this past week where you've showered us with your presence. And your love, and your peace, and your grace. And I pray, Lord, that this moment, this morning, through this service, through this message, that you will open our spiritual eyes so that we will see what is unseen and not just see what is seen. I ask you to bless every person that is. Part of the service at the moment, and I ask you, Lord, humbly to speak through me and work through me. This we pray in Jesus' name. Amen. Ons is a, a pandemie. En ek dink die week wat verby was was nogal in 'n sekere sin 'n 'n scary week gewees as jy na die syfers kyk wêreldwyd het dit letterlik verdubbel in 'n in 'n week se tyd. En ons word gebombardeer op die nuus met soveel van uh slegte nuus, nê? Nee. Uh ons hoor elke dag soveel meer mense wêreldwyd het het positief gedoet. Soveel mense meer in Suid-Afrika het positief getoets. En elke dag hoor ons ook van soveel sterftes. Uh was my skerry toe ek gesien het dat uh in Amerika, in Italië daar selfs mense was wat uh meer as 1000 mense wat op een dag uh tot sterwe gekom het as gevolg van van hierdie virus siekte. En ek dink As men so binne in hierdie pandemie is en as jy al hierdie nuus kyk en jy hoor al hierdie goeiers, dan maak dit 'n mens onseker. Ek dink ons het dit verlede week ook vir mekaar gesê en dit kan mense bekommerd maak oor die toekoms en dit kan angstigheid veroorsaak, dit kan vrees veroorsaak. Verlede Sondag het die Here gekom en hy het vir ons gesê, maar dis nie nodig dat ons bang hoef te wees nie. Ons kan ons nou by hom skuiling vind en hy is by ons. Maar daar is soveel praktiese goederes ook op die oomblik wat ek dink onsekerheid veroorsaak. Die skole wat toe is, ek dink veral ons jong mense veroorsaak en vir onderwysers veroorsaak dit geweldige onsekerheid. Wanneer gaan die skole weer oopmaak? Wanneer gaan terug weer goed weer terugkeer na normaal? Besighede wat so baie besighede wat op die oomblik nie kan kan besigheid doen nie, wat nie inkomste verdien nie. Eh uh, dit raak die eienaars van die besighede, dit raak die werkers van die besighede. Hoe lank gaan dit wees voor daardie besig hierde werk. Die ekonomie ons sien nie tekens van die ekonomie hierdie week hoe dit hoe dit in ons land uh, net afgeneem het hierdie hierdie week en ons in ons weet ons gaan ons gaan die effek van dit gaan ons op ons op ons liggame voel. Elke dag as jy die nuus aansit word daar gepraat van ouer mense en en mense met pre-existing conditions wat 'n er hoër risiko is en ek dink daardie mense spesifiek leef in hierdie tyd met 'n onsekerheid en wat gebeur as ek die virus sou kry? Mense met gesondheidsprobleme, ek dink ek stres so bietjie meer op hierdie stadium is ander. En ek dink gesinne is in 'n besondere uitdaging, ook al wel aan die een kant dink ek is daar 'n positiewe ding vir vir ons as gesinne dat dat ons weer by mekaar kan uitkom en en net weer bietjie aandag aan mekaar kan gee, maar ek dink ook daar's soveel challenges, uh, want ons lewe verander totaal geheel en al en ons is in 'n situasie wat ons nog nooit van tevore in was nie. En al hierdie goed veroorsaak 'n klomp emosies en dit veroorsaak 'n klomp onsekerheid. Al hierdie goed is sigbaar. Ons sien dit, ons hoor dit, ons lees dit. En die probleem is met hierdie virus, dis 'n onsigbare vyand. Ons het dit verlede week ook vir mekaar gesê, dis 'n vyand wat jy nie kan sien nie. Dis 'n vyand wat nie reguit na jou toe kom om jou aan te val nie, maar hy hy bekruip jou sonder dat jy eers weet hy's daar. Maar die woord sê vir ons daar's ook ander goed wat onsigbaar is. Daar's 'n onsigbare wêreld rondom my en jou. Kom ek lees vir julle 2 Korintiërs 4:18? So we do not focus on what is seen but what is unseen for what is seen is temporary But what is unseen is eternal. Dit is 'n dit is regtig 'n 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 wonderlike teks nê nee, wat vir ons sê dat ons is nie veronderstel net om te fokus op op dit wat ons sien hè nee, maar ons is ook veronderstel om te fokus op dit wat aansien is die spiritual die geestelike wêreld. Wat ons sien vandag, kom ons noem dit vir mekaar, is siekte, in elende, in dood en finansiële probleme en ons sien leë strate en leë besighede en en afsondering, social distancing. Maar wat gebeur as dit alles wat ek en jy sien, as ons net daai goed sien, op die lange duur gaan ons depress geraak. Gaan ons negatief raak, gaan ons moedeloos raak, gaan ons angstig raak. Maar In die onsigbare riekalm, dit wat ek en jy vermoor nie kan sien nie, is God aan die werk. Is God besig om iets te doen? So die vraag vermore is hoe sien ons dit? en en ons gaan die vraag antwoord as ons kyk na na ons skrifgedeelte 2 Konings 6 vers 8 tot 20 en ek wil weer noem ons uh, gebruik hoofsaaklik die Christian Standard Bible en die New King James version so ek gaan dit vanmôre lees uit 'n Christian Standard Bible Ek gaan stil staan by 'n paar verse maar ek wil baie graag hierdie hele gedeelte lees van vers 8 tot 20 dis 'n dis 'n redelike lank gedeelte maar dit is sodat ons die hele storie ook het en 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 verstaan When the king of Aram was waging war against Israel, he conferred with his servants, My camp will be at such and such a place. But the man of God, and the man van God, wat he gepraat, word, is Elisa, sent word to the king of Israel Be careful passing by this place, for the Arameans are going down there. Consequently, the king of Israel sent word to the place the man of God had told him about, and the man of God repeatedly warned the king so the king would be on his guard. The king of Aram was enraged because of this matter, and he called his servants and demanded of them, Tell me which one of us is for the king of Israel. One of his servants said, No one, my lord the king elisha the prophet in israel tells the king of israel even the words you speak in your bedroom so the king said go and see where he is so i can send men to capture him when he was told elisha is in dothan he sent horses chariots and a massive army there they went by night and surrounded the city so nou stuur Aram sy hele uh, groot leer uh, na hierdie stad toe waar na waar Elisa is sodat hulle hom kan vang nê nee. Ons lees in vers 15 en dis die gedeelte bietjie waarby ons gaan stil staan When the servant of the man of God got up early and went out he discovered an army with horses and chariots surrounding the city So we asked Elisha Oh my master what are we to do En kyk Elisa se antwoord. Elijah sê, "Don't be afraid for those who are with us outnumber those who are with them." Maar hier's is die issue. Elisa sien dit, die onsigbare, maar sy dienskneg sien dit nie en kyk wat gebeur in vers 17. Then Elijah prayed, "Lord, Please open his eyes and let him see. So the Lord opened the servant's eyes, and he saw the mountain was covered with horses and chariots of fire all around Elisha. When the Arameans came against him, Elisha prayed to the Lord, Please strike this nation with blindness. So he struck them with blindness, according to Elisha's word. Then Elisha said to them, this is not the way, and this is not the city. Follow me, and I will take you to the man you're looking for. And he led them to Samaria. When they entered Samaria, Elijah said, Lord, open these men's eyes and let them see. So the Lord opened their eyes, and they saw that they were in the middle of Samaria. What, a, what an amazing gedeelte. Jy sien ons hoe die hoe die vyand kom om vir Elisa te vang en en letterlik omring. Maar Elisa sien nie net met sy vleeslike oë nie, hy sien met sy geestesoë. En hy sien nie net die die army van Aram wat daar is nie. Hy sien God se engel armes wat hom omring en wat daar is om hom te beskerm. En aanvanklik sien sy dienskneg dit nie. Maar nadat hy gebid het en vir God gevra het dat sy dienskneg dit moet sien, sien sy dienskneg en hy sien God se leerskare daar van engele om hulle te beskerm, om hulle te help in die proses. So, wat leer ons hier? Ek wil drie goed met met julle deel vanmôre. Die eerste ding wat ons hier sien is God se teenwoordigheid, God's presence. Aanvanklik sien die dienskneg nie God se sit sit in waardigheid nie. Glad nie. Eers nadat sy oop is, sien hy dit. Sy aanvanklik is die dienskneg se reaksie paniek, angstigheid, bang. Hy hardloop in en hy en hy en hy sê vir Elia van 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 die vyand wat daar is. Wat is Elia se reaksie aanvanklik? Elia se Elia se reaksie is presies teenoorgestel. Elia se reaksie is kalmte en en vrede en rustigheid en absolute geloof. Waai? Hoekom sien Elia, hoekom is Elia se reaksie anders as sy dienskneg se? Want Elia sien iets wat sy dienskneg nie sien nie. God was teenwoordig in daardie situasie by hulle. Hy het sy engele leer gestuur om hulle te beskerm en Elia het dit gesien en dit het veroorsaak dat hy kalm was. Dit het veroorsaak dat hy rustig was. Sy dienskneeg sien dit nie en dit veroorsaak dat hy paniekerig is en vrees het. Elisa besef God is hier by my, by ons en hy besef God is 100% in beheer en dit maak hom rustig. Die die woord van God leer vir ons dat God is alomteenwoordig. Hy is altyd oral. Dawid skryf in Psalm 139 vers 7 tot 8: Where can I go to escape your spirit? Where can I flee from your presence? If I go up to heaven, you are there. And if I make my bed in Sheol, you are there too. So Dawid sê letterlik, daar's nie 'n plek waar hy kan gaan waar waar God nie is nie. Voordat Jesus opvaar hemel toe, uh, maak hy 'n belofte aan sy aan sy disippels, eers gee hy hulle 'n opdrag, die groot opdrag om disippels te gaan maak en en dan maak hy 'n amazing belofte en hy sê in Matteus 28 vers 20 die tweede gedeelte and remember i am with you always to the end of the age. En daarmee maak hy nie net 'n belofte vir die disippels die Hy maak 'n belofte vir al sy volgelinge en hy sê I am with you to the end of the age. In Hebreërs 13:5 gee God vir ons nog 'n belofte. Daar staan for he himself has said I will never leave you or abandon you. Wat 'n belofte. As ek en jy 'n wedergebore kind van God is, het ons 'n belofte van God se teenwoordigheid. God sê vir ons, hy sal jou nooit begewe nie. Hy sal jou nooit verlaat nie. Hy sal nooit vir jou in die steek laat nie. Kom ons pause gou vir 'n oomblik. Hoekom nie? Want 2000 jaar gelede het God vir Jesus aan die kruis verlaat met God as gevolg van die sonde sy rug op Jesus gedra. En Jesus was van God verlate sodat ek en jy nooit absoluut nooit maakie saak wat gebeur nie. Ooit van God verlate sal wees nie. Maar God bewys ook sy teenwoordigheid op 'n ander manier. Die oomblik as ek Jesus aanneem as persoonlike verlosser en saligmaker die oomblik van my verlossing, die oomblik van my wedergeboorte, kom woon die Heilige Gees binne in my hart. En deur die Heilige Gees is God drie enig teenwoordig in my en jou lewe. En die Heilige Gees is binne in my as kind van God en die Heilige Gees is in elke ander kind van God waar ek as kind van God gaan is die Heilige Gees teenwoordig is God enwoordig. How amazing. Met ander woorde maakie saak wat met my gebeur, maak nie saak waar deur ek gaan nie. God is by my. As a matter of fact, hy's nie net by my nie, hy's binne in my. Sy presence is close. Die probleem is ons vergeet dit baie keer. En ons sien dit baie keer net raak nie hoekom nie want ons ons vision ons ons oë is baie keer blurry. In en, en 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 dit gebeur veral wanneer ons net fokus op omstandighede, wanneer daar slegte goed met my en jou gebeur en en ons fokus daarop die hele tyd, ons fokus op die omstandighede. Ons fokus op die krisis, ons fokus op die situasie. Wat gebeur is my gees is oorraak blurry en ek besef al hoe minder dat goed wyne is en ek sien dit al hoe minder raak. En ek dink in hierdie tyd waarin ons is, is dit verskriklik, verskriklik gevaarlik want dit is presies wat kan gebeur. Ons kan so consumed raak deur alles wat ons sien en alles wat ons hoor dat ons geestesoë totaal blurry raak. Nou, kom ons sê net weer vir mekaar. Ek dink dit is nogal belangrik dat 'n mens in hierdie tyd ook ingelig moet wees. Ons moet weet wat aangaan en ons moet verantwoordelik wees maar ons moet altyd deur die lens van God se teenwoordigheid na na al hierdie goed kyk sodat ons oë nie sal bleur hierraak nie so met ander woorde al hoor ek die slegte nuus al sien ek die slegte goed al is daar moments wat ek na dit kyk en ek beleef hierdie onrustigheid en en dit ontstel mens dat ek weet God is teenwoordig God is by my God is in my God is saam met my familie. God sal ons nie los nie. O maak dit mens dit moontlik dat jou gees dus vision beter word dat dit 2020 word. Kom ek sê gou vir jou. As al wat jy doen is jy maak net jou mind vol met die negatiewe en met die wêreld. Jy kyk net nuus, jy kyk net Netflix. Jy's net besig met TikTok en met Instagram en met Facebook en met Twitter. En jy lees net koerante en dis al wat jy doen. Dit gaan jou oorweldig en jou gees, dis o gaan blurry word as gevolg daarvan. Maar as jy ook genoeg tyd maak om by God uit te kom. As jy genoeg tyd maak om ook jou gees vol te maak. Luister geestelike podcast, luister teachings, luister verskillende preek ons leef in 'n tyd waar die goed so beskikbaar is. Ek dink wees net versigtig na wie jy luister sodat die die waarheid by jou sal uitkom. Uh spandeer baie tyd saam met God. Kan ek pause op 'n oomblik? Uh so baie keer het mense die verskoning en sê ek het nie genoeg tyd om by God te wees te bring nie. Ek sou so graag meer tyd saam met God wou deurbring. Wel hier het ons dit. Hier het jy die tyd, hier het ek die tyd om soveel tyd saam met God deur te bring soos wat ek wil. Bid. Hoorsap. Luister, hoor sop musiek. As jy daai goed doen en jy en jy kry spiritual input en jy kom in God se teenwoordigheid in jou binnekamer, raai wat gebeur met jou geesteso? Jou geesteso gaan oop. Dit die blurry vision gaan weg. En wat gebeur is, ja, jy sien die sleg. Ja, jy neem kennis van alles wat gebeur, maar jy sien ook God se teenwoordigheid. En jy besef God is teenwoordig. So wat ek en jy moet doen by wyse van ons spreuke is we have to soak ourselves in God's presence. En wanneer ek dit doen, dan sien ek sy teenwoordigheid in alles ten spyte van alles. So dis die eerste ding wat ons geleer het in die gedeelte. Die tweede gedeelte is God's protection. Ons sien God se beskerming in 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 hierdie verhaal van van Elisea en sy in sy dienskneg. God het nie net vir Elisea gelos dat hy maar oorwin word en dat hy die battle op sy eie moet fight nie. God was nie, nie teenwoordig nie. God was daar om te beskerm. Vers 17. Then Elijah prayed, Lord Please open his eyes and let him see. So the Lord opened the servant's eyes and he saw that the mountain was covered with horses and chariots of fire all around Elisha. God was there the to protect him. In Psalm 34, we me and you. And I say, the angel of the Lord encamps around those who fear him and rescues them. Kom ons pas net gou 'n oomblik. Die woordjie feur daar beteken nie ooh, ek is so bang vir God nie. Die woordjie feur daar wys op iemand wat heilige ontzag vir God het. So met ander woorde, oor wie gaan dit? God se kinders, wedergebore kinders van God en die woord sê die angel of the Lord encamps around those who fear him. Wat 'n amazing belofte. In Getsemane, uh toe hulle besig is om vir Jesus te vang en en Petrus daarop reageer sê Jesus vir Petrus oh do you think that i cannot call on my father and he will provide me here and now with more than 12 legions of angels wow 12 legions of angels is so ongeveer in vandag se getalle 272000 en engele wat weer eens vir ons wys dat dat God stuur ook sy engele om ons te beskerm. Kom ek sê vandag vir jou, ek en jy is in ons lewe al soveel keer deur God beskerm. Soveel keer het God sy engele gestuur om ons te beskerm wat ons net dood eenvoudig nie eens van weet nie. Ander kere het ons gevra vir sy beskerming en hy het dit vir ons gegee. Maar ten spyte van hierdie groot waarheid is daar 'n geweldige probleem met ons vandag en dit is dat ons uh wil God se beskerming letterlik as 'n magic force sien. 'n 'n magic force field, 'n magnetiese force field wat wat reg rondom is ons is en wat alles afkeer. So ons wil hê dat daar absoluut niks sleg met ons moet gebeur nie. Ons wil hê dat daar geen geen siekte moet kom, geen probleme, geen elende, niks naby ons ooit moet kom nie. en dis nie heeltemal hoe dit werk nie. Want ons leef in 'n gebroke wêreld. Terwyl ons hier op aarde is, is ons in 'n gebroke wêreld. Eendag as die nuwe gekom het en ons is by God sal ons in 'n wêreld leef wat wat absoluut volkome en volmaak is waar daar nie meer hierdie elende en sleg gaan wees nie. En ongelukkig baie van die sleg wat ons in ons in ons lewe beleef, kom op ons as gevolg van vrye wil verkeerde keuses wat ons maak, verkeerde keuses wat ons as mensdom maak wat wat sekere gevolge het. En is waar dat God al hierdie goed van ons kan weghou. Maar partykeer hou hy dit nie weg nie. Partykeer is sy beskerming nie om te keer dat die goed na by my kom nie, maar is hy beskerming om my te bewaar binne-in die stryd. Hy word, soos ons verlede week gesê, die plek waar ek skuil. Binne in die storm. Hou nie noodwendig die storm weg nie, maar as die storm daar is, word hy die plek waar ek kan gaan gaan wegkruip. Ons probleme gaan nie altyd weg nie. Hy lei ons en dra ons deur die probleme. So kom ons praat oor die situasie waarin ons nou is. Kom ons praat oor COVID-19. Ek glo met my hele hart dat God vir my en jou kan beskerm sodat hierdie virus nie naby ons sal kom nie. Maar ek glo ook dat sou God toelaat dat die virus naby een van ons kom, dat God ons sal beskerm in daardie oomblik wanneer ons dit kry. En ek glo met my wese Ek glo met my hart dat nie ek of jy sal gesteel word deur die virus en sterf voor ons tyd nie. Ek glo dat sou die virus selfs een van ons tref, dat God ons sou beskerm. Ons is sy kinders. Hy kyk na ons. En hy is in beheer van my lewe en hy is in beheer van jou lewe en ek glo met my hele lewe my wese dat hierdie virus sal ons nie steel voor dit ons tyd is nie. Kom ons praat oor die derde ding wat ons sien in hierdie verhaal en dit is God se voorsiening of God's providence. As jy na die hele storie kyk in 2 Koning 6 dan is daar een ding wat jy kan sien jy sien God is in beheer. God voorsien In hierdie hele in hierdie hele verhaal van Elisa en die en die en die, die Arameërs uh, sien ons dat God het 'n plan gehad. En hy het voorsien toe Elisa en toe die volk hom die nodigste gehad het. En so mense soos dit ook in die tyd waar ons nou is. Kom ons wees eerlik met mekaar. Ek dink nie een van ons het aan die begin van die jaar naasdenk dat dit is wat gaan gebeur in die in hierdie jaar nie. Ons het almal in die begin van die jaar bepaalde planne gehad. Uh ons het bepaalde uh, uh goed gedink vir die jaar wat ons gaan doen en en hier sit ons en ons is 3 maande later en ons sit in in afsondering, elkeen by ons eie huise en alles het tot stilstand gekom en ons planne is ewesiglik nie meer in werking nie. Hier's 'n ander plan. Maar God is nog steeds in beheer. God is 100% op die oomlik in beheer in die onsigbare. Dit lyk dalk nie op die oomlik so in die sigbare nie, maar in die onsigbare is hy in beheer. En hy sal voorsien op maniere wat ek en jy nie eers 'n idee het hoe nie. Een van God se name is Jehovah Jireh wat letterlik vir ons sê God will provide. God sal voorsien. En ek dink dit is so belangrik dat ons in hierdie tyd om sal kennes Jehovah Tsaiere. Almal van van ons wat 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 struggle in hierdie tyd en finansiële bekommernis het en en al daai goed het en jy weet hoe gaan ons survive en hoe gaan ons besigheid survive ensovoorts ensovoorts dat ons sal weet God besit alles. Alles behoort aan hom en God sal voorsien. Ek het 'n ding wat ek altyd sê as ek praat oor die gemeente, ook Samuel. Samuel sorg God. Saamel krom God hier. Nie altyd op die maniere soos wat ek en jy dink of op die maniere soos wat ek en jy graag wil hê hy moet doen nie, maar Saamel, kyk hy na ons. Sorg hy vir ons. Voorsien hy vir ons. Ek en jy weet nie op die oomblik wat God se plan is nie. Ons het nie 'n idee nie. Maar wat ons kan weet vir môre, God is aan die werk in die onsigbare. My wyse van spreke God is aan die werk agter die skerms. Ons sien dit net nie op die oomblik nie. Hoe weet ons dit? Kom ek gee vir jou 'n paar voorbeelde. En ek dink hierdie is die voorbeelde wat ons wat ons ook hoop in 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 moed gee. Sy kerk in die heel in die in die in die, in die hele wêreld is besig om meer mense te bereik deur aanlyn dienste, online services as ooit van tevore. Ek het hierdie week dit gelees, dit is die getuienis van letterlik elke kerk wat eweskienlik online dienste hou dat hulle meer mense bereik as wat hulle gewoonlik op 'n Sondag bereik. Hoekom? Mense is vulnerable, mense is onseker, mense raak bang. Vir die eerste keer in 'n baie lang tyd word mense gekonfronteer met hulle eie mortaliteit en besef hulle dat Hierdie lewe kan skielik ophou en wat dan? En mense soek hoop en en mense soek antwoorde. En ewe skielik begin mense wat wat hierdie goed afgemaak het, hulle begin inskakel by by aanlyn dienste. Hulle kyk na dit. Hulle hulle raak oop vir God se woord. Mense begin vir die eerste keer in 'n lang tyd weer vir God soek. Want hulle besef niks wat hulle het, niks wat hulle doen is goed genoeg om te beskerm nie. As ek na dit kyk, wil ek sê dat ek dink lank laas in die geskiedenis was die wêreld so ontvanklik vir die evangelie soos nou. So ek glo met my hele hart dat God hierdie krisis gaan gebruik. En eventually uit die as die mooi nog hoor sal praat. He's going to turn graves into gardens. Dit sal op 'n oomblik 'n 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 so so 'n lied, 'n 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 worship live graves into gardens. Jy al kan dit gerus gaan luister en in in die video gaan kyk. Dit is amazing. En ek glo dis wat hy gaan doen. Hy gaan hierdie hierdie sleg wat ons nou beleef, en die pyn en die ellende, gaan hy omdraai. En hy gaan iets create uit dit wat hom sal eer gee. ek glo dat God in beheer is en ek hoop jy sal glo dat God in beheer is en en dis wat hy vanmôre vir ons wil sê. Moenie net kyk na die nuus, moenie net kyk na die getalle nie, moenie net kyk na die slegte goed nie. Ja, dis harebel. Wat my baie keer vang is elke keer as ek die statistieke sien, dan besef ek elke statistiek verteenwoordig 'n persoon, elke getal is 'n persoon. Dis nie net 'n getal nie. Dis 'n persoon. Elke een wat sterf, dis 'n persoon. Hy het mense, sy het mense gehad wat vir hom lief was. Wat nou alleen is. En is horrible. Dis sleg. Maar as ons net na dit kyk, verloor ons perspektief. As ons net op dit fokus, word ons oë blurry. Want as ek soos Elisa se dienskneg wat nie God se teenwoordigheid sien nie. Wat nie God se beskerming kan sien nie. Wat nie kan sien dat God voorsien nie. Kom ons vra dat God ons geestesoë sal oopmaak. En ek glo ook dat hoe meer ons op hom fokus, hoe meer ons geestelike input kry, hoe meer sal ons geestesoë oopgaan. God is teenwoordig. Hy is by my. Hy is by jou, hy is by elkeen van sy kinders. God sal vir my en jou beskerm. As hy dit nie weghou van ons nie, sal ons beskermdeerde. En God sal voorsien. Ek kan nie vir jou sê hoe nie. Ek kan nie vir jou sê wat hy gaan doen nie. Maar ek weet my God Dit Jehovah JY het en hy voorsien vir sy kinders. Ons koning heers. Hy sê dit op hierdie Palm Sondag in Jerusalem ingryp op 'n donkie se rug en die mense het palmtakke vir hom en dit was hulle erkenning dat hy hulle koning is. Hulle het hom gesien as die koning. Hulle het net gedink hy is die koning wat kom vir Israel, maar hy was die koning wat gekom het vir die hele wêreld. En hierdie koning, Jesus, regeer nog steeds. Al is hierdie virus besig om die lewe soos ons geken het om te krap, is hierdie virus nie in beheer nie. Heer, sien die virus nie. Ons koning heers oor alles en oor almal. En dis my gebed dat dit vir jou rustigheid en kalmte sal gee. Jy so kom ek vra vir julle. Net daar waar jy sit. Dink vir 'n oomblik hieroor. As jy wedergebore kind van God is, weet hy is teenoorde. Weet hy sal jou beskerm. Weet hy sal jou voors, sal voorsien. En as jy hom dalk nie ken hè? Weet dat hy hy wrei in my naam, dan kom hy staan met sy arms oop en hy nooi jou om na hom toe te kom. Hy het vir jou gesterf 2000 jaar gelede aan die kruis. En al wat jy hoef te doen is sê, "Here Jesus, ek is jammer oor my sonde. Dankie dat U in my plek aan die kruis ghang het. Here Jesus, ek maak my hart vir U oop. Kom binne, hier is my lewe." in die oomblik wanneer jy dit opreg uit jou hart gedoen het, daardie oomblik. Is jy 'n kind van God? Jy het jy iemand nodig om jou te lei om dit te doen nie? Jy kan dit op jou eie doen. Dit gaan nie oor 'n magic words nie. Dit gaan nie oor 'n magic prayer nie. Dit gaan oor 'n opregte hart wat sê, Here Jesus, hier is ek. Gere Jesus, ek neem U aan as my verlosser en saligmaker. Kom ons maak ons oortoon. Kom ons sê net vir die Here dankie dat hy teenwoordig is. Here Jesus, ons weet dat 2000 jaar gelede aan die kruis was U verlate van God, sodat ons nooit verlate en alleen hoef te wees nie. En daarom Vader wil ek vir U dankie sê dat daar nie 'n oomblik is wat ons sonder U teenwoordigheid is nie. Dankie dat U by ons is elke oomblik van elke dag. Ja Here, ons sien dit nie altyd nie en ons besef dit nie altyd nie en ons ervaar dit nie altyd nie. Maar dankie dat ons geloof is nie gebou op gevoelens nie. Dat ons weet Maar kies sak wat ek beleef en ervaar nie. Ek weet, ons weet U is by ons. Ons weet U is in beheer. En dankie dat ons vanmôre kan hoor en kan weet U sal ons beskerm en U sal vir ons voorsien. Mag dan nou bid, Here, dat in hierdie oomblik U U vrede wat alle verstand te bowe gaan in elkeen van ons se harte sal kom uitstoor dat ons sal dra en sal vashou in hierdie tyd. Heilige Gees, promp ons sodat ons tyd sal maak met U, dat ons sal tyd maak om geestelike input te kry. Promp ons as ons gedagtes begin negatief en donker raak, Here, dat ons nie sal fokus op die dinge van hierdie maar op die dinge van daar, bo by U. En hou vir ons in die holte van U. Bereken in Jesus naam. Amen. Ons gaan die diens afsluit en ek wil graag vra dat jy vir 'n oomblik net uh nog steeds ingeskakel sal bly met 'n lied wat ons verlede Sondag ook gesing het I speak Jesus. En ek wil regtig vir jou sê dis dis wat ek ook doen vir elkeen van julle. Die mense in ons gemeente, maar elkeen buite ons gemeente en elkeen wat ook kyk vanmore. Ek spreek die naam van Jesus oor jou in jou gesin en jou geliefdes uit. Ek spreek die naam van Jesus oor jou gesondheid en oor jou lewe uit. Ek spreek die naam van Jesus oor jou gedagtes en jou emosies uit. Mag die Here vir julle seën en mag die Here vir julle vashou en mag jy sy teenwoordigheid elke oomblik ervaar. Amen.